Kan jy my sien? My naam is Kalk Besuit en ek dalk by nog 'n episode van die Kliek. Hy die gesig van 'n seekat, maar hy het mooi haar. Hy kan enige tyd my bloed suig. Nice. Wat? My spring. Hop, hop. Mens doen dit op 'n plaas. Dis 'n dier wat op jou. Ek wil nie, hy moet sy meneer stem op my gebruik, nê? Nee. Dis die Kliek. Vrydag 9:00. Wat die riviere vloei deur ganse Namibië. So vloei die liefde op die Kliek.